Wees waardig om jou eer te ontvang. As 'n mens die woord eer gebruik, dan beteken dit om respek, lof en waardering aan iemand anders te bring. As ek sê ek eer jou, dan beteken dit ek bring aan jou respek, lof en waardering. Prakties beteken dit dat ek vir ander mense op so 'n manier van jou sal vertel, dat hulle hoor ek het respek, lof en waardering vir jou. Ons eer ongelukkig mense waarskynlik die meeste op hulle begrafnisse, terwyl ons eintlik hulle moet eer en lof bring terwyl hulle nog lewe. Miskien moet ek en jy vandag juis 'n punt daarvan maak om eer aan iemand te bring. Begin sommer met jou liefdesmaat of die mense naby jou. Dit sal ook help as jy bietjie terugkyk oor jou lewe en dink aan die mense wat 'n impak of 'n invloed in jou lewe gehad het. Dit mag jou ouers wees, jou vriende, jou kinders, onderwysers, iemand wat jou 'n geleentheid in die lewe gegee het. En as die persoon nou nog lewe, sal dit jouself goed doen om eer aan hulle te bring. Het sy deur 'n WhatsApp oproep of 'n WhatsApp kontak of enige ander manier waarmee jy met hulle kan kommunikeer. Selfs as jy nie weet wat om te sê nie, kan jy op die internet soek na woorde soos thoughtful appreciation thank you messages. En as jy mens dit intik, dan gee dat letterlik duisende voorbeelde van hoe jy dit kan doen. Maar dit gee dan ten minste vir jou 'n idee hoe jy kan begin sê wat jy eintlik wil sê. Byvoorbeeld as iemand jou 'n noot bygestaan het, kan jy skryf: "Baie dankie dat jy altyd daar is vir my, veral toe dit uiters moeilik was vir my." Sommige op humoristiese trant het ek die kunsmatige bot ding gevra van die intelligensie om te vra: "To write a witty thank you note for an enemy." Ek wil kyk of 'n mens ook vir 'n vyand 'n goeie note kan gee, 'n bietjie lof kan bring. En kortlik laat weet dit vir my terug: "I hope this email finds you in a state of mild inconvenience. I must admit, I never thought I would be writing a thank you note to someone I'd rather see stuck in an elevator with a broken air conditioner. But life is full of surprises, isn't it?" Nogal humoristies dat hulle juist gedink het dat dit ook kan gebeur via die kunsmatige intelligensie. Maar meer ernstig, Judas herinner ons dat God eerwaardig is. Dat God die eintlike een is wat respek, lof en waardering vir ons moet kry. En dat alle respek, lof en waardering eintlik by ons eer aan God begin, by ons fokus op God begin. Hoe skryf hy dit in Judas 1 vers 24 tot 25? "Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou. Aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Here. Aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid." God is jou lofwaardig. En wanneer ons begin lof gee aan God, dan vloei dit ook oor na ander mense vir wie ons respek, lof en waardering bring. Leef geïnspireerd.